Ok, hier is die automatische voerderkie. Ik wil net gaan wys wat is hier so. Hier so sit die optische sensor en daar sit nog ene. Die ene kie meet van die armpie af is en die armpie optel. Gaan hy binnen in die ander ene en dit stop om. Hierdie twee sensorkies kan op en af gestel word sodat hy so op die onderste ene kie net so 2 mm speling, dan stop hy klaar. En as hy daar bo is, dan kom hy net mooi gelijk daar uit. Hierdie kan nou verstel word sodat hy reg weeg. Hier is die boorkie, daar sit 'n piekie op. 16F684. Hy het 'n pulswydte modulatorkie wat baie lekker is om die motorkie se spoed vir die vibreerder te stel. Net gaan gewys hierso. Daar so het hy 'n gaatjie in. Dit net met die draadrekflitsie daar lig. Daar sit die gaatjie. Jy kan hom aan die tafel vastskroef, want hy loop nogal redelijk rond, die motorkie vibreer redelijk sterk. So ek gaan hom nou met net my vinger vastdruk hier, so dat hy nou nie te woes rondloop nie. So ek het hom nou gestel hier so vir 58.5 grein vir 'n 308. So as my die toppie druk, dan begin hy en hy voer, dan loop die kruit nou uit. Daar. Daar tel hy op, daar stop hy, nou voer hy stadig en daar kom hy gelijk. Hierdie vat hy nou en jy gooi dit nou in jou koel in. Maak nou maar of dit nou groot koel is wat ons laai daai. Sit jou bakkie terug en jy kan weer die proses begin. Terwyl hy vir jou uitgooi hier, sit jy jou koelse punt in. So maklik soos dit.